Welkom by Pinkster in jou huis. Vandag gaan ons vinnig gesels oor die Heilige Gees wat orde bring. As ons teruggaan na die boek van Genesis toe, sal ons sien dat die aarde was woes en leeg gewees en daarso was duisternis gewees. En God het uit daai wanorde het hy orde gebring. Ons lees in Genesis 1 vers 2. En die aarde was woes en leeg en duisternis was op die wêreldvloed. En die Gees van God het gesweef op die waters. En so ons kan sien dat uit die wanorde, soos ek gesê het, het God orde gebring. Uit die duisternis het God lig gebring. God het die waters en die land geskei. Op die ou einde van die dag het God ons gemaak. En so baie keer vind ons onsself op 'n plek wat ons net chaos ervaar. Ons het angs wat ons ervaar, daar's ons verwarring in ons lewe en daar's ons gebrokenheid. Maar die goeie nuus is dat ons God nie 'n God van wanorde is nie. Ons lees in 1 Korintiërs 14 vers 33, God is tog nie 'n God van wanorde nie, maar van orde en vrede. En so vandag wil ek vir julle sê, maak nie saak waar jy jouself bevind nie. As jy voel, ek weet nie wat aangaan nie, dit voel net asof hierso vlieg iets en daarso vlieg iets en alles voel net deurmekaar. Dit is nie die plan van God nie. So wat doen 'n mens as 'n mens die chaos ervaar? As 'n mens die verwarring ervaar? Romeine 12 vers 2 sê, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. En so vandag wil ek hê, as ons die volgende paar minute vat om te bid, vra vir die Here, in watse areas in my lewe is U nie betrokke nie. Vra vir die Here, in watse areas in my lewe waar daar net chaos is, waar ek net angs ervaar, kan ek U toelaat. En so kom ons maak dit ons gebed vandag. Kom ons bid vir orde in stede van chaos. Kom ons bid dat die Here die areas waar daar wanorde in jou lewe is, inkom en spreek in daai situasie dat daar orde kan kom. Ek bid dat vandag 'n geseënde tyd sal wees waar mens nader aan God groei en sal besef dat God 'n God van orde is. Ons sien julle môre weer.